Ja, ik kom veilings toe omdat die sikke uitstekende genetica is. Baie goeie moedereigenskappe en ek gebruik nou al jare van die ramme. Al 47 of 50 die enig man die voor afhaal. Ek hou die veiling. In die eerste plek om die genetica te verspreid, die stoet is al baie jare oud en ons glo in baie verbetering van die genetica. Ons wil verspreid in die hele land en baie stoet boere kom koop op hierdie productie veiling. En ons vleispryse het redelijk gevallen die laatste 3 weke. Die hele land lei eigenlijk onder droogte en het baie redelijk droog in die hele land. En ek dink my gemiddel is heel wat op van laas jaar af en ek dink die diere was mooi geweest, maar nog altyd hierdie koopkrag nodig.